Soos as jy nou die groot ontbyt kyk, dan weet jy Bands for Bricks 2 is op pad. Dis nou 23 Februarie by Sun Arena en dit is 'n sosiale entrepreneurskap konsert waarvan 50% van die wins weggegee word. En deur Bands for Bricks gee ons ook dan nou geleentheid vir ander maatskappye en besighede wat regtig 'n verskil maak en nie net daar is vir wins nie. En so ons volgende gaste, Steven Barnard, en ons gaan later vir Justice Thakalani ontmoet en saam met Steven in die ateljee is Thulani Mazibuko, maar nie die een wat in die politiek is nie. En Steven, jy is nou die uitvoerende hoof van the Institute for Rural and Community Development, and Thulani, you're the head of Maranatha Daycare Center. Yes. Welcome, gentlemen. Thank you. Thank you. So ons praat nou, ek het nou self, ons gaan net die fotootjie wys, die tyres. Groot FM was betrokke met Los het beter en ons het 'n skooltjie, groente Garden of Life wat in alles wat weggegooi word, 'n tyre, 'n 2 liter plastiekbottel, en dis ongelooflik, dit maak 'n amper 'n hydroponic tipe stelsel, maar Steven, jy vir my kan verduidelik. En dan ook jy weet net waar als begin het, hierdie Garden of Life en dan ook Farmer Kids. Dankie Jornay. Ek dink as ons kyk na wat in Afrika en Suid-Afrika gebeur op die oomblik. Ons sit met 'n watertekorte. Ons het 52% van ons jeug wat sonder werk sit. Daar's 27% van ons mense wat gaan slaap elke aand wat honger is. En ons het na baie jare se werk in die gemeenskappe gesê, maar hoe kan ons 'n oplossing skep wat eenvoudig is, wat maklik repliseerbaar is en wat vinnig resultate kan uitlewer. En dis waar ons met die Garden of Life begin het. Die feit dat ons nou in bande groente groei, is eintlik as gevolg van Thulani in Tembisa waar hy ons gevra het om 'n projek daarby om te kom doen en daar was nie grond nie. Dit was klipharde konkreet wat op daai grond is. En daar het ons begin met die bande en ons is so verbaas toe ons gesien het dat die groente baie vinniger groei in die bande as wat dit in die grond groei. So ons het 'n hele proses ontwikkel waar ons gesê het, maar kom ons vat die kinders van hierdie land. Ek meen ons grootste gevaar wat ons het oor die volgende 20 jaar is dat ons nie boere gaan hê nie. Jy weet die algemene boer is 60 jaar oud. En as jy hoor van boere, is dit moord, dit is mense wat afgejaag word van die plase. Wat moet ons doen? En ons het gesê, kom ons vat die kinders in die skole en gebruik dit as 'n platform om die res van die gemeenskap te leer om hulle eie kos te begin produseer. En ons was saam met jou by daai een skool en ek het die opgewondenheid gesien van kinders en hulle kan daai hele konsep net so na hulle huise toe vat. Hulle was so ongelooflik opgewonde om te sien die ding groei. But Thulani, your own story, just a little bit of background. Okay, Got cool. a beautiful story. Thank you again for the honor and the pleasure of being here. Well, basically, my children in the center, they asked me to give them a hi and a very big shout out. Can I please do that Please first? do that. Hello, my babies! That's what I said I'm gonna do. So they actually asked for that. So basically, this is how it actually works out. For the last 4 years, I met Mr. Steven, as he actually did explain as to how dire the situation has been in South Africa currently. We needed to actually make something new, something innovative, something that's going to actually inspire even the kids all around our community. As you know, Tembisa is full of malnutrition, poverty. There's so many things which are really bad, which I can say. But then basically make a plan, make something that can actually help the children, make it even better for them to actually be at the school. That's where Maranatha actually came in and we started working with Mr. Steven. Our first garden, honestly, it was very difficult. It was so difficult, it was so hard to actually do it, but then we actually learned that doing it via the tires, it becomes so easy. The kids can actually do it in just one day. Now the kids can actually do it and they can actually learn how to do it. Hence why we've actually had so many excursions and trips where the kids just go and show off all their skills because it's just all about fun. No more sitting down, looking at your phone and just being all serious. Now you can just go out. Fun, just play around and actually have that much fun. So the kids get to have fun. The kids get to actually enjoy themselves, playing with the dirt, physically growing themselves.
But at the same time, with the food that we get, that's the main thing. The food is nutritious. Now, we don't have any additives or anything like that. They see the food literally coming out straight from their garden. It is their work. It is them doing their work. Hence why they're watching me right now saying, yeah. Because basically, that is the great job that they can literally do for themselves. So it's basically taking that mind of, it's all about the old people doing it. Now the kids can do it for themselves. Now they can actually support their families and give something back to the families. Imagine a kid coming back with a bunch of spinach, which he or she just grew up with. Like he grew themselves. Like literally, look at this. That is what Maranatha is doing. And thank you to Mr. Steven. That basically that is what Farmer Kids is actually doing for us, which is one of the best programs that we're actually doing for our crash. Yes. Ons wil nog foto's wys en ek gaan ook my bande by my huis wys. En ook die beet, nee, sulke beete. Dis ongelooflik. So bly geskakel met nêrens heen gaan. Ons gesels oor Garden of Life en Farmer Kids en dan dit is ook 'n samewerking met Bands for Bricks en dis nou die konsert in Februarie. Koos kom by se manne stryd om. Daar's Melktyd Kommissie Klopjag, Disselblom, Hemelbesem, Bottoms Coffee Band en Glovo Youth Choir wat nou internasionaal bekend is en jou kaartjie het jou 'n R500 voucher. So jy wen heelpad en ons gee ook van die wins weg van die konsert en dan gee ons nou ander maatskappy geleentheid om te kom wys hoe jy besigheid kan doen, maar ook 'n verskil kan maak. So Steven Barnard, baie welkom weer en Thulani, Mazibuko, baie welkom. So Steven, die doel. Wat is die groot doel? Ons gaan net op prakties wys. Ons luisteraars sal dit moet gaan kyk op YouTube. Ons gaan een van die tyres en die voorbeelde gebruik hier buite Studio 2. Maar wat is die doel agter dit? Waarna mik jy? Ek wil gou 'n demonstrasie doen, Jornay. As ons 'n tamatie vat, jy weet, ek is 'n ou soldaat, so ons soek volonteërs. François, volunteer jy? Is hy gewas? Is hy Sal jy eet? Afgespoel. Is hy afgespoel? Hy is afgespoel. Moet ek hom eet? Eet. Die hele een. Die hele een. As gaan so hele my mond bak. So, Oor die hele in jou mond. Well done. daai tamatie is nou weg. Hy's opgeëet. Jy is 'n verbruiker. Jy kan niks met daai tamatie doen nie. Maar as jy hierdie tamatie vat en jy binne in hom kyk, is daar sade. Nou elke saad maak 'n tamatieplantjie. En daai tamatieplantjie het elkeen 10 vrugte wat teen R5 verkoop kan word. Ja. So die verskil in denke waar ons die opleiding doen van umsebenzi wat beteken ek soek 'n werk. Nou ukusebenzi imali wat beteken ek wil werk vir geld. En die storie wat ons vir die kinders leer, die hele verandering van denke van verbruiker na produsent. Dis vir die Here vir ons sê, ek het die tuin vir julle geskep sodat julle kos mag produseer. Absoluut. En die fantastiese ding nou is dat koning Ntunkulu van die UHM hierdie aangegryp het. En hy het vir my gesê, Steven, I want a school to be trained in every village in South Africa. Nou hy is die president van die UHM wat al die tradisionele leiers het. Ons het hulle 2 weke terug gesien en hulle het almal gesê asseblief kom help. Die hongersnood is groot. So die platform is daar, die bereidwillendheid om hierdie projek verder te vat is daar. Ons sit met absolute champions soos Thulani wat bereid is om uit te gaan en mense te gaan leer. Daar's nie 'n rede hoekom daar hongersnood in hierdie land moet wees. En is amper mense kan amper vra dat 'n besigheid kan 'n skool borg en ek bedoel jou borg is daai skryf verniet. Dis weggooi. Jy moet net leer en hulle help en vir hulle sinema om hierdie goed miskien met die nette. Daar kan mense met 'n borgskop inkom. As jy vat Jornay, daar is hoeveel duisend maatskappye in hierdie land. Jy weet, ons het gesien waar die ouens socio-economic development spend word gebruik op teemde en sokkervelde en 1 of 2 of 3 mense vind baat daarbey. Maar as 'n maatskappy 'n skool kan vat en daai skool kan aanneem. Presies. Maatskappye kry punte vir die manure wat hulle mense daar by die skool spandeer. Ons lei die mense op om self daai skool te gaan mentor en dit word 'n gemeenskapsding. In ander woorde, besigheid speel nou 'n aktiewe rol in die restaurering van ons gemeenskappe. In die stede en ook in die platteland. We've got 30 seconds to Lani, but the reaction from the parents, you working with the children, when they see, the children comes home with food that they basically made.
We're doing small children. Thank you. When it comes to parents, we are so grateful with the parents that we have because basically they actually enforce and actually imply that the kids should always come to the school because basically less sickness, less of them getting sick when it comes to all the nutritional values that we actually are giving them. So it's one of the best things that the parents are actually getting, which is always that comfort of coming through so that they can bring their children to the center. As they will know, they will play and they will literally learn every single time. Thank you. Ons gaan nou later gaan ons nou vir jou wys in die ateljee. Ons luisteraars wat op YouTube sien, maar iemand sê ook nou net van Mams en Touty Jenny sê hier's 'n hele bos tomaties, baba tomaties van een pap tomatie wat sy gegroei het. So dis net 'n kopskyf. So Steven, ons gaan later 'n bietjie verder gesels en prakties sien hoe werk hierdie Garden of Life. Jy is ingeskakel op die groot ontbyt. Nou ja, jy het nou al die interessanthede gehoor van hoe 'n mens eintlik 'n tuin kan plant of kan kweek, wat ook al jy nou wil verwys na dit as. En Steven Barnard, wat dan nou by my is in die ateljee en ook Justice Thakalani, en ons gaan vir jou behoorlik wys. Ons het nou so 'n bietjie daaroor gepraat, maar hoe kan 'n mens dan nou oorgaan om dit eintlik prakties uit te voer? Maar voordat ek daarby uitkom, net vinnig vir jou Steven, jy het 'n baie interessante storie van wat gebeur het in Marabastad. Wil jy nie vir ons so 'n bietjie uitbrei oor daai storie nie, asseblief? Ja, ek is genade deur Dare to Love, Darryl, en hy het vir my kom sien en gesê, man, hierdie plek wat nou gebrand het in Marabastad, waar die mense doodgemaak is, Ja. ons wil hê jy moet 'n tuin daar gaan bou vir die mense. En as 'n ou soldaat is hy ou nie bang vir sulke omstandighede Ja. nie. Toe sê ek, nee, dis reg. So het ek in Justice gegaan, en ons het met die hulp van Darryl en Chavani, Frikkie van Chavani, het ons omtrent so 60 bande daar uitgelê. Sure. En die wonderlike ding is, gister, toe kry ek WhatsApp van die dame Joyce, Ja. wat staan met 'n groot bos beet en 'n groot bos spinasie, waar sy besig is om die goed te verkoop. So hulle eerste produksie is nou aan die gang. En waar ons 'n plek gevat het waar mense doodgemaak is en plekke vernietig is dit nou 'n plek waar mense kos kan voorsien aan hulle gemeenskap en geld kan maak. En dis die tipe stories wat 'n mens wil hoor, want op die ouend wil 'n mens kan teruggee in die gemeenskap en kan sê, maar weet jy wat, jy kan opstaan en jy kan 'n verskil maak. Justice, I think everyone is looking at this and they're wondering, is it a difficult process or can anyone actually be part of this process? Yeah, actually, you know what, if we train people in the community area, we're supposed to make, especially me, I supposed to make a power for that powerful spinach, because if you eat spinach every day early in the morning, they give you healthy. Even if you talk with people, they can hear you what you say because you eat spinach. I'm happy because sometimes I find the people in the street, the one maybe I forget, long time I train how to grow a vegetable in the tire. Now they just give me a hug because now I scare why these people they give me a hug because now I forget about him. I train to grow a spinach in the tire. That's so special. Ek dink ek meen ons nog baie wat 'n mens oor kan praat en dalk gaan nou nog tyd wees, maar die belangrikste vir my op die stadium is om vir ons kykers te wys dat dit eintlik 'n baie eenvoudige proses is, maar 'n baie effektiewe proses. So jy jou so dalk so 'n bietjie deur dit vat. Wat het 'n mens nodig? Wel, die eerste ding gaan oor die plant van jou saailinge. So jy maak gebruik van 'n 2 liter koeldrankbottel. Jy sny hom oop. Jy sit eierhouers in met bietjie grond en jou mengsel, en daar kan jy sien hoe mooi groei die klein saadlinge. Nou hierdie het ons vir kinders geleer van 2-3 jaar oud. Sure. Natuurlik was daar dan 'n ouer mens wat gehelp het met die snywerk en dies meer. As jou saadlinge nou bietjie groter is, dan plant ons hulle oor in 'n houertjie, weer eens goed wat jy weggooi, 2 liter koeldrankbottel, totdat die saadling lekker groot is. Ja. Alright. En dan, as die saadlinge groot is, dan berei jy jou band voor. Nou hierdie is 'n low profile band, maar met 'n normale band sny ons die wand uit. Alright. Ons sit plastiek onder. En dan maak ons gebruik van die bottel, selfs die etiket. Gee my gou jou vinger asseblief. Kan 'n mens gebruik? So, Daar's my vinger. jy vat die etiket Om die vinger.
En nou word dit 'n tie-up vir jou tomatieplantjie wat gaan groei. Kyk nou net. So jy gooi letterlik niks weg. gaan weggegooi word nie. Ons gaan alles benut. Presies. As jou saadlinge dan in jou kelkies gegroei het, dan berei jy jou band voor. Jy sit plastiek, normale plastiek wat mense weggooi, sit jy in. Dit is ook goed om aan die totale binnekant van die wand van die band te sit en dan moet jou bottel ingaan wat gaatjies in het. Alright. Nou die rede Hoe werk dit? Die rede hoekom ons dit doen is as jy hier kyk, Ja. sal jy sien die water loop uit die gaatjies uit. So hy het eintlik sy eie stelsel wat hy dan basies vorm. Wat ons gedoen het is ons het hier 'n basiese hidroponiese stelsel geskep. Hoekom? Aardverwarming, Ja. dit reën, die water verdamp. Maar nou kom die water in die bottel en gaan direk na die Sure. wortels. Dis So wonderlik. wanneer jou plantjies aan die groei is, gebruik jy 2 liter elke 2 tot 3 dae. Jy gebruik baie min water. Ja. Die ander voordeel is En jy weet dit word behoorlik nat gemaak. Die groente kry die nodige water wat hulle nodig presies. het. Omdat jy ook in 'n band is, word die band warm. Alright. Hierdie is basies 'n ozoon van die grond wat geskep is. So hierdie is vol bakterieë. Sure. En hoe warmer die band word, hoe meer stikstof gee die bakterieë af, hoe beter groei die plantjies. Jy kan sien in daai foto's van Jorney, Ja. die klein plantjies en die groot plantjies. Die groot plantjies is waar ons beesmis ingesit het, wat baie bakterieë in het. En hulle is dubbel die grootte van die So ander. dis eintlik 'n hele wetenskaplike projek wat 'n mens hier aanpak. Is baie meer as net ek plant 'n saadjie. Ek meen mense leer letterlik you training a community to use what they have to their ability and make a difference. Wel die wonderlike ding is ons het saam met Spar in Botswana gewerk en ek 10 jaar terug. En ek het verlede week foto's gekry waar die onderwysers die proses nou in hulle kurrikulum ingewerk het en die kinders moet 1 keer 'n week moet hulle in die tuin gaan werk. En die kinders staan met sulke bakke Wow, tomaties. that's so Maar ek dink Justice, Please, could you just show us. show the viewers how to plant a garden of life? What do we need to do? What do we need to know? As Mr. Barnard, they say, Garden of Life, they use waste stuff. Yeah. If you check here, you don't buy anything. We buy only packets of We seeds. recycle and that's Yes. it. And then here, if you do, you just make a measurement because you don't, even if you want to eat something, you don't eat, you're supposed to make a measurement first before you eat because you don't pour maybe too much full food in the plate, maybe you don't go to finish. And then you make a measurement here in the tire. Right. Like if you saw the bottle is in the middle of the tire and then you say, hand apart, Ja? and then you make a hand for you like this. You say, hand apart from the bottle like Ja, this. hand apart. From the bottle. Uh-huh. And then you make a hole. And then you take, And that's where you're going to plant it. yes, and then you take water. You pour water. Can I give it to you? This water there down. This side? Oh, there. Yes. There we go. Do that. Dan sê Oh, as hy gelukkig het ons. Yes. So gooi 'n bietjie water in. Water. And then you put plant for you Put it like in. this. And then you just close like this. All right. And then from you there, make like again, this hand again, apart. hand apart, make a hole, pour water, pour water. and then In the hole. take another plant, then you plant like this. And you go on like that again. Hand Yes, apart. hand apart. Hand apart. Ek wil net die water probeer inkry sonder om ek mors die heeltyd. Ai, Hendrie. Kyk, dit is maar 'n morsige proses ook, maar ek dink dit is wat ons ook genoem het. Dit is wat lekker is met die kinders. Die kinders die geniet dit. kinders is mal Hulle daaroor. mag vuil word. En ma sal nie kla nie. Dit sit kos op die tafel. Kom so doen as hy watertjie, water. Water, plant in like this. Then the last one. Last one. Kom ons haal hierdie ene so dat ek hom net hier kan inkry. Ag, dis hy het mos nou sy natuurlike kraantjie. Waarmee sukkel ons nou? Daar's die hele tafel nou nat. Ai, Hendrie. Gooi hom daarin. Thank you Water. very much. And then you plant like this. And there we go. And then you finish. And then the water systems soos wat jy genoem het, dit is nou klaar ontwerp. Dis maar basies die gaatjies wat jy moet maak.
en hy's reeds dan nou geplant in die middel, toegegooi met jou grond en daarvan af sal die res van die water sal dan nou vloei soos wat dit veronderstel is om te vloei. Ons het ou tannies wat vir my kom sien het gesê het asseblief ons bly na ou huis. Ons wil ook ons eie plante hê en ons het presies dieselfde gedoen op 'n stoepie. Wow. En So jy het nie noodwendig grond nodig nie. You don't necessarily need the ground. Nee, jy het nie ons het al garden. op dakke. Ons het by die Absa gebou in Durban het ons 'n hele tuin gebou op 'n stoep vir die een maatskappy. So dit is so eenvoudig. Daar's nie 'n rede hoekom mense in die land honger moet wees nie. Ja. As iemand graag wil betrokke raak of meer uitvind oor die projek, hoe gaan hulle te werk? Hulle kan my bel op 082 Ja. 651 Aha. 3456 Ja. of 'n e-pos stuur na Steven B Ja. @nunet NINET.co.za of hulle kan gaan na Farmer, die SMS Farmer stuur na 43710 As hy. en daar sal hulle Al die inligting kry nodige wat ons detail doen. kry. Maar as jy dalk nou van daai inligting dalk nou nie kon vinnig neerskryf nie, ons sal hierdie detail dan nou ook op die Groot Ontbyt se YouTube kanaal gaan plaas, so jy kan gerus gaan kyk op YouTube by die Groot Ontbyt en natuurlik ook om te sien how easy this process can be and how you can make a difference and how you can enrich your environment and your society. Guys, thank you so much for training us how to do it and to show that we can actually have fun and at the same time, you know, get some food for those tummies and also make a difference in the society and uplift the society. So thank you so much for your time. We really appreciate it. It's a pleasure. So daai het jy dit. Hoopelik het dit jou so bietjie 'n kop skuif laat maak. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. En as jy gehou het van wat jy nou net gesien het en jy soek meer sulke tipe video's, wel gaan klik net op die playlist knoppie. Maar maak seker jy besoek die kanaal op 'n daaglikse basis want ons hou jou op hoogte van sake al kon jy dit dalk nie noodwendig regstreeks gekyk het nie. So daar het jy dit. Heel eenvoudig.